Die thema van ons prediking vanmôre is God is liefde. En ek net klem daar op God is liefde. En broeders, as ons kyk die betekenis van die woord, die Paulus het in die gemeente van Korinthe geskryf het. Die woord wat eintlik mense verwar het. Want in Korinthe was daar geweldig baie sedelike verval gewees. En jy kan maar nie dink wat aan die woord liefde gekoppel is. Ek dink ons, in ons samelewing is ook maar verward met die begrip. Het word in die algemeen in verband gebring met mense se selfsugtige behoeftes. Ek is lief vir kos, maar dit is vir my lekker. Ek is lief vir my meisie, want sy hou my gelukkig. Ek is lief vir die kerk, want die kerk gee vir my ondersteuning en hulp en bystand. In ons samelewing is daar regtig maar baie verwarring oor die woord. Maar wat is liefde? Eintlik is dit vir ons onmoontlik om te kan sê wat dit regtig is. Jy weet hoeveel liedere, duisende liedere wat al geskryf is oor die woord. En ons kan dit wel probeer omskryf en ons kan daarvan getuig. Maar ons sal dit nooit regtig ten volle kan verstaan nie. Eintlik maar altyd so 'n bietjie van 'n geheimenis bly. Ja, wat Paulus sê in Efesiërs 5, dat die geheimnis van huweliksliefde is deur Christus ontsluit. Ek kan maar gaan lees daarvan. Ware Christelike liefde is seker die omvattendste menslike eienskap of gawe wat daar is. Maar tog kan ons teruggaan na God se woord toe en sê, God is liefde. Dit is hy wat liefde in mense se harte plant. Dit is hy wat liefde aan ons ken. Ja, hy is die bron en die oorsprong van alle liefde. Wanneer Paulus aan 1 Korintiërs 13 beskryf, dan probeer hy op geen manier regtig sien wat liefde is nie. En hy probeer ook nie die diepte daarvan pyl nie. Hy kom bloot en hy getuig van ware liefde. Hy verkondig dit en hy bely dit. As ons mooi kyk na 1 Korintiërs 13, is dit eintlik 'n lied. Hy is so gestruktureer ook. 'n loflied tot dankbaarheid en eer aan God. God is liefde, dit is sy wese, dit is wie God is. En ons kan nie van God praat sonder om van sy liefde te praat nie. Ons kan nie byvoorbeeld oor sy almag praat, sy voorsienigheid, baie ander dinge, wat dit nie in verband bring met die betekenis van sy liefde nie. God is liefde. Daarom stuur hy fonteine tussen berge uit, om wilde esels die dors te les. Daarom plant hy seders vir die voëls, om 'n nes te laat bou. Maar God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan, maar die ewige lewe sal hê. En dit is juist hier waar die onverstaanbaarheid van God se liefde na vore kom. God se liefde sluit ook swaar kry in. Meer nog, sy liefde tree eers werklik in lyding tevoorskyn. Sy liefde bring 'n offer van sy enigste seun. Groter liefde het niemand as dit nie, dat
sy lewe vir sy vriende gee. Broers en susters, dit sê vir ons, nie wat ek nou herhaal het, of aangehaal het, dat Jesus het sy lewe vir ons gegee, vir my en jou. Hy het ons lief gehad, en hy het gehuil, omdat die volk van sy tyd blind was vir sy liefde, vir sy evangelie. Hy het Lazarus lief gehad, en hy het trane gestort in sy graf. Jesus het ons lief gehad, en het kos hom die doringkroon, die kruis en die dood. God is suiwer, sondelose liefde, en dit word op my en jou gerig. Ja, op ons wat sondaars is, ons wat God sy eer aanrang, en sy gees van ons al weggedryf het. En ons het straf verdien omdat ons liefdeloos was. Maar God het ons in Christus gered, sodat vir ons hoop en uitkoms kan wees. Daar is egter vir ons alleen hoop en uitkoms, wanneer die liefde wat ons ontvang het ook in ons harte brand. Liefde wat die vrug is van ons geloof, die oorgawe aan God. Broers en susters, God is liefde, maar hy of sy wat liefdeloos is goddeloos. Hy of sy wat nie die liefde van God in die hart het en uitdra nie, is van hierdie wêreld. God gee liefde in ons harte. En wat 'n kosbare gawe is dit nie. 'n Man en 'n vrou kan in die hele lewe saam gelukkig wees, omdat daar liefde is. 'n Ouer kan sy kind versorg en voorberei vir die toekoms, selfopofferend, omdat daar liefde is. Mense kan uit verskillende agtergronde, wat verskillend dink en doen, as broers en susters hier saamkom, vir mekaar omgee, mekaar dien, mekaar se laste dra, omdat daar liefde is. Liefde bring vrede en rus, waar daar onrus en onvrede in die sondaar se hart was. Weet jy wat? Dit is baie swaar om lief te hê. Want die een wat lief het, sy hart het sag geword. Ja, hy staat partykeer volgens die wêreld ou softie. Sy siel is ontbloot. Teleurstelling, dood, skande, en so baie ander dinge, bedreigings, kry juist so krag in die feit dat ons lief het. Dat ons sag geword het, dat ons mekaar ter wille is. As iemand nie lief het nie, kan dit ons nie skeel dat hy bedreig word of seer kry nie. Soos in al ons verhoudings wat ons het. Hoe liewer 'n man en vrou vir mekaar is, hoe gevoeliger is hulle vir elke klein disharmonie in hulle lewe. Die seerder kan hulle mekaar maak. Die oomblik as hulle nie in liefde met mekaar omgaan. Ons liefde vir ons kinders maak hulle juist dikwels ons grootste smart. As geloofsgemeenskap ken ons die pyn van 'n geloofstryd en die smart oor die ongeloof en die louheid van mense in die kerk. Ja, die pyn, omdat dit nie meer gaan, waaroor dit moet gaan, oor Jesus Christus nie. God is liefde, en die liefde beteken die kruis. God kies die kruis en Christus loop die kruisweg self. Maar ons
ons wil die liefde en die lyding vir mekaar skei. Ons wil hê, ons liefde moet nie die mooi en die lekker ken wat daar is. En ons vergeet so maklik, dat God se onpeilbare liefde, wat ons het leer ken in die lyding van Christus. Sy lyding was so groot, omdat ons skuld so groot is. Net soos ons sê God is liefde, so moet ons ook sê die mens is sonde en skuld. Dit is ons wese. Die sondeval het ons in wese mens geword met sonde en skuld. Dit is die wortel van Christus se lyding. Dit is die wortel van die lyding wat ons ook saam met die liefde ervaar. Net God se liefde is vry. Net God se liefde is onbegrens. Want menslike liefde, wat vry en onbegrens is bandeloosheid. Ons is alleen in Christus se regverdigheid, sy lyding geregverdig. Daarom kan ons die liefde van God en ons dit leef in ons harte. Ons by die sondaars, broers en susters, daarom moet ons getuig word. En daarom moet ons 'n gebod hê. Ons liefde moet geregeer word. En daarom moet liefde ook 'n gebod geword. Maar natuurlik die grootste gebod is God se wet. Jy moet die Here jou God oor alles lief hê, met al jou kragte, en jou naaste soos jouself. Liefde word 'n gebod waar ons lewe. As julle my opdragte uitvoer, sê die Here, sal julle in my liefde bly. Die liefde van God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. God se gebod van liefde moet ons herinner in ons skuld. Daarom kan ons liefde lyding en die gebod van liefde nooit van mekaar skei nie. Die liefde tussen man en vrou sonder God, en sonder die pyn, die opoffering, die toewyding en die verantwoordelikheid. Dit is nie liefde nie. Liefde vir jou kinders, sonder die opdrag van God in die doop, sonder die pyn van werk, selfopoffering, toewyding, verantwoordelikheid. Dit is nie liefde nie. Liefde vir God, sonder God wat in jou lewe regeer, sonder om God se weë te aanvaar, sonder om die eie ek te kruisig, is maar net lippetaal. 'n poging om God te bedrieg. Dit is geen liefde nie. Maar ons kan ook praat van lyding sonder liefde. Lyding sonder liefde is die lyding wat jy totaal vernietig. Dit is lyding sonder God. En dit is die hel. Dit is God is liefde. En die liefde beteken die kruis. Ware liefde het ons gehoor sluit lyding in. Ons verstaan dit nie. En daarom twyfel ons soms as gelowige mense. As ons dit verstaan, aanvaar ons die lyding saam met die liefde. En wanneer ons dit so verstaan, is lyding die vuur wat ons liefde louter soos kosbare goud. Dan werk alles ten goeie mee. Dan word ons liefde en die lyding groter en sterker. Ja, eers lyding. Dan begryp ons iets van die man van smarte. Eers lyding. Dan kom medelyding met ons medemens. Eers lyding. Dan word ons liefde soos die van Christus. Selfopofferend, vriendelik, lankmoedig, nederig.
'n liefde wat alles glo, wat verdek en wat hoop. Christus kan sy liefde en lyding nie van mekaar skei nie. Ons mag dit nie probeer doen nie, want ons leef in hierdie wêreld. Maar ons leef met hierdie belofte. Eenmaal sal dit geskei word. En hy wat liefde is, sal dit skei. Liefde is in die Here, die liefde wat ons hier ken, is die vrug van geloof. Mooi wat ek sê, dis die vrug van geloof. Dit maak jou iemand wat onselfsugtig diens doen. Dit laat jou optree om te toon dat jy vir God en sy kerk omgee. Dat jy vir die mense van die kerk omgee. Liefde is die praktiese uitleef van geloof, die vaste hoop dat ons voor die aangesig van God sal staan. In 'n samelewing word liefde 'n uiting van menslike begeertes wat na binne gekeer is. Jy wil jou eie behoeftes bevredig hê. Jy wil hê dit moet jou gelukkig hou. Maar broers en susters, ware liefde straal van binne af na buite toe en bereik ander mense. Ware liefde is in alle opsigte onselfsugtig. Dit vra nie, wat kan ek kry nie, maar eerder wat kan ek gee. Hoor jy daai groot verskil? Wat kan ek gee? In diens van God en in diens van sy koninkryk. Nie wat kan ek daarin kry nie.